Bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding: sonder mekaar kan ons nie. Snerpende koue is op pad hierdie week, maar die naweek is nog eers heerlik lekker. Kom ons kyk wat lê voor. Dit gaan sonnig en matig wees oor ons binneland, sommer warm langs die ooskus van Suid-Afrika, die kus van die Suid-Kaap en dan ook oor die verre weste van ons land met oosweer vir Saterdag langs die kus van Namibië. En dan bly dit ook taamlik warm vir Saterdag nag langs die weste van ons land se kus en dan ook oor die westelike binneland, terwyl dit koel gaan wees op die Hoëveld. En dan verwag ons soortgelyke toestande vir Sondag. Ons sien dat dit weer eens gedeeltelik bewolk gaan wees hier oor die Kaap-provinsies met daar ook warm toestande en dan matige weer vir Gauteng en die omliggende dele. En dan kom daar die ysige koue Dinsdag, maar ons gesels daaroor 'n bietjie later. Kom ons kyk eers na jou temperature vir Gauteng. Dit gaan 23 wees in Pretoria, 22 in Johannesburg vir Saterdag met sonskyn weer vir beide Saterdag en Sondag en Sondag sommer 32 in Phalaborwa. Langs die ooskus van Suid-Afrika ook warm hierdie naweek, 30 in Richards Bay met 26 in Durban en dan verwag ons dat maksimum temperature oor sentraal Suid-Afrika in die laat tot middel 20s gaan wees hierdie naweek. Sonskyn weer ook vir die Oos-Kaap met 'n lieflike 31 in Oos-London, 30 in Graamsstad met ook sonskyn weer vir Saterdag, dan gedeeltelik bewolk Sondag en nou ook 'n skraal kans vir 'n bietjie reën tussen Port Elizabeth en Graaff-Reinet. Dit gaan 'n droë naweek wees vir die Wes-Kaap voordat die ysige koue dan Dinsdag kom. Ons verwag 25 in die moederstad, 20 in Sutherland en dan ook winderige toestande wat opsteek van Sondag af oor die binneland. Dit is bloedig warm langs die kus van Namibië as gevolg van die oosweer. Ons sien 33 in Walvisbaai, 34 in Lüderitz en dan môre bly dit sonnig in Kimberley met 'n maksimum van 25. Dan begin hierdie nuwe week en nou sien ons 'n 30% kans vir reën rondom Kaapstad en die Kaapse Skiereiland. Maandag mistige toestande wat inbeweeg langs die Weskus, terwyl dit matig tot warm gaan bly oor die sentrale binneland en ook warm veral langs die ooskus van Suid-Afrika. Maar dan Maandag nag en Dinsdagoggend sien ons dat dit nou koud en nat gaan word hier in die suidweste van die land met die koue front wat nou oorbeweeg oor dele van die Wes-Kaap. Alreeds ook reënbuie wat voor die koue front in dele van die Oos-Kaap kan voorkom en deur die loop van Dinsdag dan gaan hierdie groot koue front dan verder ooswaarts beweeg. Daar is ook 'n kans vir sneeu op die hoogliggende dele van die Kaap-provinsies en daardie yskoue nat toestande bereik nou ook dele van die Noord- en die Oos-Kaap. En dan verwag ons wel dat dit voor hierdie koue front warm en droog gaan wees in die ooste van ons land met die ysige koue wat dan sentraal Suid-Afrika en die Hoëveld bereik teen Woensdag. Jou temperature vir Maandagoggend is so rondom 9 vir Potchefstroom en Welkom. Vir Maandagmiddag sien ons dat dit aangenaam gaan wees in Suid-Afrika met maksimum temperature wat hoofsaaklik in die middel 20s gaan wees. Dinsdagoggend is dit nog nie te koud nie omdat daai koue front nou net begin oor die land beweeg, maar dan vir Dinsdagmiddag sien ons al reeds die effek van die koue front met daardie ysige toestande nou hier in die weste van Suid-Afrika, maar kyk net die kontras met die warm weer wat ons dan langs die ooskus verwag en ook op die Hoëveld. Kom ons kyk na jou windvoorspelling dan vir Saterdag, 'n matige noordwestewind wat hier oor die westelike binneland waai en vir hierdie naweek gaan ons 'n lig tot matige wind sien in Kaapstad en langs die Suidweskus en dan weer eens daardie matige noordwestewind in die Noord-Kaap en ook dele van die Oos-Kaap vir Sondag met nou 'n fris noordoostewind wat opsteek langs die kus van die Oos-Kaap. Dit is jou weervoorspelling vir die volgende paar dae. Bly asseblief warm en onthou daardie koue kom van Dinsdag af by die Wes-Kaap aan.